17 April 2011 het ek 'n breinaneurisme gehad. Ek was opgeneem hospitaal toe. Ek het vir 2 dae daar gelê met 'n bloeding op die brein. Van daar af is ek oorgeplaas na Unitas Hospitaal waar die spesialiste was. Hulle het daar 'n operasie gedoen op my. Terwyl hulle operasie gedoen het, het ek nog dubbele longontsteking ook opgedoen. Ek het die bloeding op die brein was gestop geweest, maar ek was vir 3 weke in 'n koma geweest. Die dokters het vir my vrou gesê dat as ek sou reggekom het of sou uitgekom het uit die koma, sou ek gestremd gewees het en die kans was baie skraal dat ek gesond kon geraak het met al die faktore wat 'n rol gespeel het. My vrou het van een hoop na 'n ander hoop gegaan en die dokters het elke keer vir haar negatiewe punte vertel van dit gaan nie goed nie en ek sal dit nie maak nie. En die mense het vir my gebid en my vrou het gebid en die pastoor het gebid. En op die einde van die dag het ek na 3 weke wakker geword. En ek het die pyp uit my keel uitgetrek wat my aan die lewe gehou het. En ek het daar gesit en verbaas vir die dokters gekyk wat verbaas na my toe kyk. En dit is hoe my vrou vir my vertel het van al die mense wat gebid het vir my. En op die einde van die dag wil ek net sê, die ding wat ek geleer het hieruit is, jy moet 'n warm Christen wees en nie 'n koue Christen soos wat ek was voor die operasie nie, waar ek gedink het een Sondag kerk toe, dan sal my siel gered word. Maar dit werk nie so nie. Jy moet elke dag 'n Christen wees, jy moet 'n warm Christen wees en jy moet die mensdom om jou, saam met jou, vat in die Christendom. En ons is eintlik basies hier geplaas om almal op die einde van die dag een doel te doen en dit is om na die Here te gaan.